My naam is Stefan Hubert. Wat 'n voorreg om saam met jou te kuier. Ek is van Eekerk en in hierdie week staan ons hier by Mosahik se oordeenkingsstil by die Jesus loop. Ons het vir mekaar gesê gister dat in die tyd toe ons Here Jesus op aarde was, het mense Hulle karakter gewys deur die manier hoe hulle loop. Jesus doen die doxal loop. Nou, dis 'n Griekse woord wat jy en ek hierdie week moet baas raak. Miskien ken jy dit. Doxa beteken heerlikheid. Ons het in Johannes 1:14 gelees dat Jesus gekom het om God se heerlikheid te wys. Nee nee, hy het nie gekom soos die superhelde van ons dag met 'n superkostuum en sulke superkragte wat weerlig rondgooi en laserstrale skiet nie. Jesus het sy Vader se hart kom wys. En dit is 'n hart vol liefde. Dis 'n hart wat lewe weggee. Dis 'n hart wat die oordeelsvuure doodblaas vir elkeen wat in Jesus Christus glo. Jesus doen die doxaloop, die glorie loop, die heerlikheid loop. En nou kom vertel Johannes vir ons in Johannes 2 in die heel eerste teken of wonderwerk wat ons Here Jesus verrig dat hy dit juist doen om sy heerlikheid sê doksa te wys. Jy sal onthou wat dit is. Johannes vertel ons die eerste teken van Jesus is toe hy water wyn gemaak het. Daai wonderwerk waarvoor die meeste kerke nie bid nie. Maar kom ons los dit daar. Maar maar Jesus daag op by hy 'n hy huwelik en dan is die wyn op. En ons weet Joodse huwelike het 'n paar dae lank geduur. En teen die tyd dat al die wyn op is en die verleentheid groot is, het Jesus toe gekom in Johannes 2 en hulle Al die ou klipkanne wat vir reinigheid gebruik is, het Jesus volgemaak met water en dit in wyn verander. Oor die 600 liter wyn, min of meer 900 bottels wyn soos wat ons wynbottels ken vandag, het Jesus in een oomblik gedoen. Maar hoor nou, hoor nou wat skryf Johannes. Hierdie eerste teken het Jesus in Kana in Galilea gedoen. Dit is Johannes 2 vers 11. Hy het daardeur sy heerlikheid, sy doksalaat blyk, en sy disippels het tot geloof aan hom gekom. Aangrypend. Jesus doen die heerlikheidsloop. Hy kom met oorvloed. 600 liter wyn is te veel vir so 'n klein bruilof. Wat is presies hoe Jesus is? Elke keer as hy opdaag, dan daag hy op met te veel. En dan hoe het hy die brood vir meer red? Daar in Matteus 14 of in Matteus 16? Daar was elke keer mandjies vol oor. 12 mandjies, 7 mandjies. Jesus bring te veel. Hy bring te veel lewe, te veel genade, te veel hoop, te veel krag. Dis ons as kerk, ons as gelowiges wat die kraantjie gedraai het. Dis ons wat sê reeds val die druppels gedurig. Jesus sê dit nie. En daarom wander Jesus hierdie doksal loop doen, hierdie heerlikheid loop en ons in die arms van sy Vader inloop, dan vertel hy vir ons van nog 'n persoon in die drie eenheid, naamlik die Heilige Gees. En ek hoor in Johannes 7 vers 38 dat die Gees ook hierdie heerlikheid van Jesus uitstort. Hoor net wat sê Jesus as hy in Johannes 7 vers 38 vir ons sê dat um, hy sê dat as hy as die Gees kom, die Heilige Gees dan sal hy ons oorstroom met al god se liefde en dan sal die gees hierdie hierdie strome van lewende water uit ons laat vloei daarom sê hy as iemand dors het laat hom na my toe kom en drink met die een wat in my glo is dit soos die skrif sê strome lewende water sal uit sy binneste vloei en hierdie woorde verwys natuurlik na die heilige gees o waar jesus is is daar te veel te veel lewe te veel genade te veel hoop te veel krag Ons leef in 'n wêreld van te min. Daar's altyd te min. Gaan kyk maar in Suid-Afrika, daar's te min werk, te min veiligheid, te min rugbyoorwinnings, te min sportoorwinnings, te min uh mense wat met integriteit lewe. Jesus verskil. Hy sê waar ek werk, deel ek my heerlikheid met mense. Deel ek my gees met mense. Deel ek my oorvloedige lewe met mense. En sal my gees so strome lewende water uit hulle uitvloei. Oor oh, dis die jaar van oorvloed in die hemel. Dis die jaar dat die vloedhekke oop is. Die sluise van die hemel is lankal oopgetrek. Die Gees se strome lewende water vloei. Baie kerkmense is ongelukkig damme. Nou jy weet wat doen we op 'n opgaardam. 'n Opgaardam se werk is om water te hou. 'n Stroom se werk is om water weg te gee. En daarom sal jy sien as 'n water So klier in 'n dam en in 'n stroom, altyd verskillend. 'n Opgehard dam is groen, 'n stroom is helder. Jy en ek is nie opgehard damme nie. Ons is nie geroep om in hierdie jaar Jesus se water plat op dam nie. Ons is geroep om saam met hom die doxaloop te doen, om saam met hom in sy oorvloed van lewe en genade en liefde te deel. Hy roep ons om oral waar ons kom, sy heerlikheid te laat wys en oralswaar ons kom 'n feesmaal aan te lê soos wat Jesus se heel eerste teken 'n bruilofsfees is waar hy oorvloed gee so moet jy en ek in hierdie wêreld wees as mense wat 'n oorvloed van vergifnis en genade en liefde het dis hoekom ons hierdie jaar 'n nuwe jaar vir die Here gaan maak dan gaan dit nie oor al ons nuwejaarsvoornemens nie want die gaan nie lank hou nie dit gaan daaroor dat jy en ek in die oorvloed van die Heilige Gees loop en leef en dink in beweging. En daarom wil ek jou uitnooi om jou lewe oop te stel vir hierdie Jesus. Hierdie Jesus wat strome lewende water oor jou en my lewe laat stroom. En wil ek jou uitnooi om saam met my te bid sodat die Here ook hierdie wonderwerk in ons lewe kan doen. Here, ons bid ver oggend vir strome lewende water. Oorstroom ons, Here. Maak ons strome en nie opgehardomme nie. In Jesus naam. Amen.